persoon se kinder, as dit baie keer om jouself se kinder. En daarom moet 'n mens maar baie mooi kyk na die motiewe wat jy het wanneer jy vir iemand anders iets wil sê. Ook na jou aanbieding. Jy moet jou aanbieding beplan. Jy moet beplan op watter manier gaan jy met iemand anders beplan. Beplan ook wanneer jy dit gaan sê. In Spreuke 25 vers 11 staan: goue appels wat in silwer gemonteer is, so is die regte woord op die regte tyd. Dit is so mooi. 'N Mens kan 'n slegte ding op 'n baie mooi manier vir iemand sê sonder om daai iemand seer te maak. En dan moet ons ook beplan wat ons gaan sê. 'N Goue ring, goue juwele, so is die wyse vermaning vir wie wil luister. Spreuke 25 vers 12. Beplan hoe jy dit gaan sê vir daai persoon met liefde. Spreuke 12 vers 18. Praat sonder om te dink kan soos dolksteke wees. Mense bring genesing met wat hulle sê. Jy kan 'n lewelike ding, 'n sensitiewe ding vir iemand sê en dit nog steeds op 'n mooi manier sê sodat daai iemand dit sal hoor. Nou ek weet jy sal nooit die mooi manier waarop ek vir jou wil sê jou span is nie die beste span sal jy aanvaar nie. Maar jy kan nog steeds leer klif om van my te verskil. En ek verskil van jou. Op die ou einde is ons nog steeds maats van mekaar. So moet dit in 'n gemeente ook gaan. Ons moet bid. Ons moet goed wat ons vir mekaar wil sê, taktvol sê. In Spreuke 16 vers 21 staan: 'n mens wat met blydskap bedeel is, word verstandig genoem. En as hy sy woorde reg kies, kan hy ook ander leer. 'N Mens moet nooit iets wat jy vir iemand anders wil sê anoniem sê. 'N Anonieme oproep of 'n anonieme briefie vir iemand stuur of skryf nie. Dit is nie die regte manier. Mens moet sê en dis goed om met iemand self te praat. Wie jy Cliff, ek het hierdie probleem. Ek sien in jou lewe hierdie of daai ding en ek is ook vol sonde en ek het ook baie verkeerde goed, maar kom ons praat 'n bietjie daaroor. Dis die manier waarop mense met mekaar moet praat. En daar moet 'n mens dit liefdevol sê en daarom moet 'n mens dit ook saggies sê. In Spreuke 15 vers 1 staan: 'n sagte antwoord laat woede bedaar, 'n krenkende woord laat woede ontvlam. En dan Galasiërs 6 vers 1: broers en susters, as iemand in een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reg help. En pas op, jy kan self ook in versoeking kom. Dis so belangrik as 'n mens vir iemand anders iets wil sê om daai persoon te help, dat jy weet hoor dat jy dieselfde probleem. Dis net genade dat ek nie 'n boemelaar is nie. Dis net genade dat ek nie my vrou verneek nie. Dis net genade dat ek nie 'n ou dronkaard is nie. Dis net genade. En daarom Klif moet ons gereeld vir mekaar ook vra. Klif, sê bietjie vir my, is daar iets in my is wat jy sien wat verkeerd is? Iets wat nie tot eer van die Here is nie. Ons moet dit in ons selgroepe, in ons vriendekringe, in ons families, in ons saamwees moet ons dit vir mekaar kan sê. Ons het na twee dinge gekyk, twee maniere om saam te groei. Die eerste is geduld en die tweede is eerlikheid. Nou kom ons by die derde en die laaste ding wat ons moet doen. Dis om mekaar te vergewe. Dis baie, baie moeilik. Dis 'n toets vir 'n ou se verhouding met die Here, want is so maklik om iemand nie te vergewe nie. Ons moet mekaar vergewe. In 1 Korintiërs 13 vers 5 staan dit: liefde hou nie boek van die kwaad nie. Kolossense 3 vers 13: wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe, moet julle mekaar ook vergewe. Dis hoekom ons mekaar moet vergewe, omdat die Here ons vergewe. En dan in Matteus 7 vers 2: net dieselfde oordeel waarmee julle oor ander oordeel, sal julle ook geoordeel word. En met dieselfde maat waarmee julle vir mekaar meet, sal vir julle gemeet word.
die ons Vader gebed bid ons mos dat Here ons sondes moet vergewe soos ons mekaar vergewe. En dis 'n harde hou. Wat ons sê eintlik daar Here, as ek nie bereid is om ander te vergewe nie, dan hoef U my nie te vergewe. Vergewe my asseblief soos wat ek ander vergewe. En dis 'n baie baie gevaarlike gebed eintlik om te bid. As ons nie bereid is om te vergewe nie, dan dra ons die seer, die las van 'n stikkende verhouding saam met ons. Dis so wonderlik om te kan vergewe. En te sê, weet wat, jy het my op 'n stadium te na gekom, maar ek is bereid om jou te vergewe. En dan groei jou geestelik. Mens groei veral geestelik, en ek ondervind in die lewe. As daar slegte goed in 'n ou se lewe gebeur het, en 'n ou kan daai goed hanteer, veral in verhoudinge. As daar slegte goed gebeur het, goed het skeef geloop en 'n mens kan sit en jy kan daai goed uitpraat en jy kan dalk ooreenkom om vir altyd van mekaar te verskil, maar jy het deur daai goed gegroei en jy het nader gekom aan mekaar en nader gekom aan die Here. En daarom liewe broers en susters, julle daar in die selgroep. Dis so belangrik dat ons mekaar moet bly vergewe, dat ons moet hande vat, dat ons saam moet groei. Want sonder groei kan ons nie vir die Here al beter en beter werk nie. 'N mens kan die Here dien, maar weet jy wat, 'n mens kan nie die Here op jou eie dien nie. Saam is ons beter. En daar wil ek hê jy moet nou jou oë toemaak saam met my en jy moet hierdie kort gebed saam met my bid. En dan moet jy verder gaan en gaan bespreek met daarin die boek staan. Kom ons maak oor. Here, baie dankie vir ons saamwees. Here, ons dink aan so baie mense wat ons sukkel om te vergewe. Ons dink aan stikkende verhoudinge, Here, en ons wil dit nou vir U gee. Ons wil bid, Here, dat U vir ons sal vrymaak daarvan. Help vir ons om hande te vat met ander al verskil ons van mekaar, sodat ons saam kan groei en sodat ons saam beter kan wees, beter kan werk, beter kan dien. U beter kan verheerlik in Jesus se naam. Amen. En sakkie droë bokkoms en 'n samosa. En serp en 'n hoedjie met 'n rooi disa. 'N pakkie peanuts, biltong en 'n maskerdeel. My kussinkie is oorgetrek met springbok.